Dankie Annetjie, goeiemôre van my kant af ook. Nee, Janne, wag 'n bietjie. Ek voel nie eers welkom nie. En ek ken die meeste van julle. Kom ons probeer weer. Goeiemôre. Ah, sy. Arme besoekers wat hier voorsit, hulle dink ons is 'n kwaai nors gemeente. Welkom. Ek hoop julle gaan baie tuis voel, veral vir die mense wat by ons kuier vanoggend. Mag julle werklik die Here se liefde op 'n besonderse manier beleef. Net so twee afkondigings van my kant af. Ons begin vanoggend, ons gaan hierdie hele vakansie, die volgende 4 weke, bietjie saam deur Efesiërs reis. Ek het die voorreg om die eerste 3 hoofstukke van Efesiërs te doen. Die eerste 3 hoofstukke van Efesiërs wat veral gaan oor wat beteken het om 'n gelowige te wees. Wie's God? Eintlik die goeie nuus. En dan die laaste 3 hoofstukke van Efesiërs wat dan gaan oor, maar wat beteken dit vir my lewe? Hoe lewe ek as ek die goeie nuus gehoor het? Ons gaan vanoggend begin met die eerste helfte van Efesiërs 1. Vanaand by straatkafé gaan ons die tweede helfte van Efesiërs 1 doen, dan volgende sonoggend Efesiërs 2 en volgende sonoggend by straatkafé Efesiërs 3. En dan die 2 weke daarna Efesiërs 4, 5 en 6. So kom luister gerus na al 8 eredienste in ons reis met Efesiërs. En dan sou van jy al gehoor het dat ons kerkraad het besluit om 'n kerk te plant, satellietgemeente te begin wat in die besonder gaan fokus op ons jong mense en ons soveel kerk los Afrikaans sprekendes wat in ons omgewing is. En ons gaan na die vakansie 2 inligtingsessies daaroor hê, Sondag 31 Julie 9:30 na die eerste diens en dan die week na Sondag 6 Augustus om 5:30 die uur voor straatkafé. So teken dit aan en luister, kom luister gerus oor hoekom ons dit doen en wat ons beplan. Het is wonderlik gewees dat Annetjie vanoggend juist met die gelukwensing ook gepraat het van die keer van die Here se seëninge. Want dis een van die goed waar ons vanoggend in die preek oor gaan praat, en sy sou dit nie geweet het voor vanoggend nie. So dis wonderlik hoe die Here in ons albei gewerk het hierdie week, Annetjie. En dis die wonderlike as ons so by mekaar is. Die gevaar is groot dat 'n mens so hier instap en jy stap in met al jou eie bekommernisse en al jou eie worstelinge en al jou eie vrese. En dat dit so moeilik is om partykeer net dit neer te sit, dit buite te los en in te stap en werklik die Here te beleef. Om bietjie jouself te vergeet en die Here se seëninge te ervaar. En is die wonderlike dat as ons so saam is as 'n familie, as die Here se familie, as broers en susters, dat ons dit kan vier. Dat elkeen van ons die Here kan ken. Elkeen van ons sy seëninge kan beleef en dat hy ons nie net aan hom bind nie, maar ook aan mekaar bind. En daarom is dit wonderlik om aan die begin van 'n erediens te kan sien, te kan hoor, te kan beleef hoe hierdie Here wat ons hemelse Pa is, ons verseker van sy genade en van sy vrede. Genade en vrede vir julle. Van God onsse Vader en ons Here Jesus Christus. Amen. Nou dat die Here ons so gegroet het as ons Pa, dan maak dit net sin as 'n familie wat by mekaar is dat ons vir mekaar ook groet. So daar waar jy sit, sê hallo vir die mense wat langs jou sit, miskien jou vrou, miskien jou kind. Dalk die mense wat agter jou sit en dan Herman Shanley is julle klaar gegroet het. Ek glo die Here het al daai mense gegroet. Kan julle en Rowan gerus so lank na vore kom. Kom ons groet die mense wat rondom ons is.
Party van julle moet bietjie vroeër kom, dat julle bietjie meer kan gesels voor die tyd. 'N Doop is 'n besonderse gebeurtenis in 'n gemeente se lewe, in ouers se lewe, in kinders se lewe, in familie se lewe. Want daar gebeur aangrypende dinge met die doop. Ons het Hers met Herman en Shani lekker gesels oor wat gebeur met die doop, maar ek wil graag vir julle en julle familie en julle vriende en allemaal van ons wat vanoggend hier sit net herinner aan die vier dinge wat gebeur wanneer 'n kind gedoop word. Die eerste ding wat met doop gebeur is dat ons as ouers bely dat ons kinders aan die Here behoort. Ons kom gee eintlik ons kinders met die doop aan die Here terug. En ons sê vir die Here, Here, dis u kind hierdie. Maak u met hom net wat u wil. Soos Abraham vir Isaac op die altaar gesit het en gesê het, Here, u kan met hierdie kind maak net wat u wil, kom sit ons kinders op die altaar en sê, Here, maak met Reuben soos u goeddink. En dan gebeur die tweede aangrypende ding, en dit is dat die Here sy kind vir ons teruggee, om hom vir die Here groot te maak. Die Here se woorde aan julle vandag is, ek weet, dis my kind. Ek weet, hy is myne. Sal julle hom vir my groot maak? Sal julle hierdie kind groot maak, sodat hy kan weet wie sy regte pa is? Wanneer ons as ouers dit hoor, dan gebeur die derde ding by die doop, en dit is dat ons hierdie verantwoordelikheid aanvaar om die kind vir die Here groot te maak. Maar ons doen dit biddend in nederigheid. So ons as ouers ja sê, dan beloof ons dat ons sal sorg dat ons kind die Here sal ken. En dat ons kind die Here sal ken as Vader, Seun en Heilige Gees. Maar wanneer ons as ouers dit sê, dan besef ons dadelik dat ons dit nie uit ons eie kan doen nie. Dat dit menslik nie moontlik is dat ons kinders groot maak om God te ken as hulle vader nie. Want ons allemaal is sondig en ons allemaal skiet ver te kort. En daarom is ons ja by die doop, 'n biddende ja, 'n pleitende ja, 'n ja wat sê help ons Here. Werk in ons as ouers, werk in my as pa, werk in my as ma, werk in ons kind, maak ons in die eerste plek nuut, en maak ons kind nuut. Doop is 'n gebed wat sê, Here, ons kan nie sonder u, hierdie kind van u groot maak nie, help ons. En dan gebeur die vierde ding by die doop, en dit is dat die Here beloof dat hy ons sal help, dat hy ons sal help deur sy gees en deur sy familie. Die Here hoor julle gebed, die Here hoor ons gebed, en die Here sê vir ons, ek het my seun vir julle gegee, ek het my gees vir julle gegee, ek is by julle altyd. Die goeie nuus van Jesus se geboorte, Jesus se lewe, Jesus se kruisiging, Jesus se dood, Jesus se opstanding, Jesus se hemelvaart, verseker dit aan julle. God is met julle, God is liefde, God is goed, God is genade, en soos Annetjie gebid het, God is hier, God is altyd by julle. Maar die Here se genade vir julle is so goed, dat hy nie net self saam met julle as ouer is, ouers is, die nie net saam met ons as ouers is, nie, maar dat hy ons en ons kinders ook deel maak van sy familie, van sy huisgesin, deel van mekaar. En daarom doop ons ons kinders in 'n familiebijeenkom soos hierdie. En daarom, allemaal van ons wat vanoggend hier sit, neem vanoggend saam verantwoordelikheid vir Reuben. Julle ja is ook ons ja vanoggend, want hy is nou ons boetie. En daarom beloof ons ook dat ons gaan help om hom groot te maak, sodat hy sy ware pa kan ken, kan lief hê en vir hom kan lewe. Die vraag aan julle as ouers vanoggend is, geloof julle dit? Is julle as ouers van Reuben hiervan oortuig? En daarom vraag ek dat julle
op die volgende vier vrae opreg sal antwoord. In die eerste plek, aanvaar julle die doop as teken en seel van Godse genadeverbond met ons. In die tweede plek, glo julle dat, soos 1 Korintiërs 7 vers 14 sê, ons kinders vir God geheilig is, vir God afgesonder is, stem is tot die ewige lewe. In die derde plek, aanvaar julle die Bybel as Godse woord en die lamp waardeur die Heilige Gees ons lei en self kragtig in ons werk. En in die vierde plek, beloof julle om die Here se kind wat hy vir julle leen, deur die Bybel met julle goeie voorbeeld, met julle woorde te leer, te wys, op te voed, sodat hy God sal ken en met hom en vir hom sal lewe, solank as wat hy hier is. Herman Shanley, wat is julle antwoord? Kom ons sit so dan, bid ons saam. Heer ons God, hoe aangrypend is dit om u te kan ken as ons pa wat vir ons lief is. Hoe aangrypend is dit om te weet dat u ons so vertrou dat u kinders vir ons gee as ouers, sodat ons hulle kan grootmaak om u te ken as hulle ware pa. Maar Here, wanneer ons so daaroor dink, dan besef ons dat ons self tekort skiet, dat ons self vol sonde is, dat ons self so maklik versoek word. En daarom bid ons dat u in elkeen van ons wat ouers is, se lewe sal werk, en die besonder in Herman en Shanley se lewens, dat hy ons wat ouers is in die eerste plek sal vernuwe, dat hy ons wat ouers is in die eerste plek sal verander, sodat ons u sal ken, en sodat ons dan vanuit wie ons is in u, u kinders, wat u aan ons leen, aan ons toevertrou, vir u sal groot maak. Here, ons as gemeente besef dat ons die verantwoordelikheid het vir mekaar, ons oud of jonk is, as broers en susters. Ons besef dat ons ook vir Herman en vir Shanley moet help met Rowan. Dat ons vir Rowan die voorbeeld moet wees, die beeld moet wees van wie u is. Heer, ons besef dat het 'n groot verantwoordelikheid is wat ons sonder u nie kan doen nie, en daarom bid ons vanoggend vir onsself. Bid vir hulle as ouers, bid vir Rowan, dat u in ons sal werk, dat u deur die Seun, deur die Gees, ons sal verander en nuut maak van binne af, dat ons waarlik uit u en deur u en tot u sal lewe. Herinner ons as ouers gereeld aan ons beloftes, aan ons verantwoordelikhede, en maak dat ons reis as gesinne saam met u 'n vreugde reis sal wees. 'N reis waarin ons die keer van u seëninge sal beleef. Ons bid dit in die naam van ons verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. As daar kinders is wat wil kom kyk vir die doop, is julle welkom. As daar ouers is wat wil kom kyk, is julle ook welkom. Julle kan gerus julle kinders as 'n verskoning gebruik. Maar almal wat wil kom kyk, julle kan gerus hier voor op die hout verhoog kom sit, dan wys ek vir julle wat ons gaan doen. As die kinders skaam is, moet die mamma en maar saamkom. Kom kyk hierso. Wil julle voel hoe veel die waterkies? Jy voel. Kom voel. Kom voel hierso. Hoe voel dit vir julle? Is lekker warm, nê? Hè? Dit is nie so koud soos julle hande nie. Is lekker, nê? Wie wil nog voel? Jy voel. Wil jy voel, Lucille? Wat sê? Wil jy weer voel? Goeie werk. Herdoop. OK. Weet julle wat ons nou gaan doen, nê? Ons gaan nou hierdie waterkies vat en dan gaan ons dit daar op daai seentjie se kop sit. Hier is nog 'n dogtertjie wat wil kom voel. Wil jy kom voel? Kom voel. Kom staan hier by my en kom voel jy.
Kom voel hier so. Daar is hy. Voel hoe voel hy waterkies. Jy het een mooie haasie truikie aan, hoor. Ons gaan nou hierdie waterkies daar op die seentjies se koppie sit, nee. En wat ons dan sê, is soos wat wanneer ons lyfies aan die buitenkant vuil is, ons mamas vir sê, ons moet gaan bad. En dan was die waterkies ons buitenkant te skoon, nee, laat ons weer mooi lyk as ons gaan slaap in die aande. So sê ons dat almal van ons doen goeders wat van die Here nie hou nie. Ons doen lelike goeders. Ons luister baie keer nie en ons praat baie keertjies lelik en ons maak seer en ons sê lelike woorde en ons doen allerlei goedjies wat nie mooi is nie. En al daai goedjies wat ons doen wat nie mooi is nie, maak dat ons binnekant te vuil word. En ons kan nie ons binnekant te skoon maak nie. Wie kan ons binnekant te skoon maak? Jesus, né? Net Jesus kan ons binnekant te skoon maak. Wanneer ons hierdie watertjie op daai Roovan se kop sit, dan sê ons soos wat water ons buitekant te skoon maak, so maak Jesus ons binnekant te skoon. Né? Hy vergewe ons alles wat ons doen wat verkeerd is. En omdat ons, hy help dat ons binnekant te skoon word, kan ons al hoe meer doen wat hy wil hê ons moet doen. Né? Want waar bly Jesus? En waar nog? In ons harte, né? So hy maak ons heeltyd skoon en help ons heeltyd om al hoe meer te doen wat reg is. So jylle moet nou kyk, as ons die water op die seentjie se kop sit, dan onthou jylle, dat soos wat water ons buitenkant te skoon maak, so maak Jesus ons binnenkant te skoon. Kyk, gaan jylle kyk? Kyk. Jylle moet vir die fotograaf kyk. Roovan Venter, doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Julle kan net hier bly sit, die orkes kan na vore kom, julle kan net so oomblik bly staan. Baie geluk julle sien, ek en hy is nou al geband man. Dankie. Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. O, Here Jesus, hoe aangrypend is dit om te dink dat U Uself gegee het vir ons. Dat U mens geword het, gelei het, omdat U wou vir ons. Aangrypend is dit, o Heer Jesus, om te kan bely dat U ons verlosser en ons Here is. Ja, dat ons kan bely dat ons heilig is, 'n gemeenskap van heiliges, 'n gemeenskap van mense wat skoongewas is, omdat U Uself gegee het. Hoe heerlik is dit, o Vader, om te kan bely dat U steeds in hierdie wêreld besig is as die Skepper, die Herskepper, die Versorger van alle dinge. En hoe heerlik is dit om dit in 'n doop te kan vier. Te kan vier dat U vir ons so goed is, dat U kinders vir ons gee om vir U groot te maak het, dat U as Vader so goed is, dat U in ons woon, dat U in ons werk, dat U vir ons sorg en dat U vir ons kinders sorg. Hoe heerlik is dit, o Heilige Gees, dat ons kan bely dat U in ons woon, dat U ons nuut maak, skoon was, dat U ons vol maak met wie U is, en dat ons al hoe meer kan ken, kan weet, maar bo alles, dat ons al hoe meer kan beleef. U teenwoordigheid, U werking, U genade, U liefde. Dus dankie, o Drenige God, dat ons kan vier, dat U in ons lewe besig is, dat U vir ons oneindig lief is, dat U hier is, nou. Help ons om dit te beleef,
Help ons om te ervaar dat U hier is. Dat ons na U kan luister, dat ons U kan hoor, dat ons U kan verstaan. Heer, en dat ons deur U oë vanoggend in die besonder onszelf sal raak sien. Ons bly dit in die naam van ons verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen. Ons lewe in 'n wêreld waar ons vreeslik gekonfronteer word met die vraag, wat moet ons doen? Wat is reg? Wat is verkeerd? Vanoggend wil ek dat ons almal so 'n trekkie teruggee en die vraag vra, wie is jy? Ons gaan nie nou geloof bly nie, Franswa. Dis sê jy voel is nou tyd. Oké. Okay. Die vraag wat ek wil hê ons vanoggend vir onsself moet vra is, wie is jy? Want, eers as ek weet wie ek is, kan ek myself vra, wat moet ek doen? Wie is my kinders? As ons by die doobak staan, weet ons wie ons is. Luister 'n bietjie wat sê die Here vir ons in een van my gunstelinge en ek dink een van die mooiste dele in die hele Bybel. Efesiërs 1 vers 1 tot 14. En let op die woorde wat herhaal word. Let op die refrein wat oor en oor gehoor word. Efesiërs 1 vers 1 tot 14. Hierdie brief kom van Paulus. Ek lees dit uit die nuwe lewende vertaling, maar julle kan enige vertaling volg wat voor julle is. Hierdie brief kom van Paulus. Ek is deur God gekies om 'n apostel van Christus Jesus te wees. Ek skryf van God se mense in Efese, hulle wat in Christus Jesus glo. Mag die genade en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus met julle wees. Prys God, die Vader van ons Here Jesus Christus voortdurend, want hy is wonderlik goed vir ons. Deur wat Christus gedoen het, het hy ons geseën met elke geestelike seëning wat daar in die hemelsfere is. Deur wat Christus gedoen het, het hy ons uitgekies. Omdat hy ons lief het, het hy ons al voor die wêreld gemaak is, uitgekies om syne te wees, en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. Deur wat Christus gedoen het, het God vooraf besluit om ons as sy kinders aan te neem. Hy het dit gedoen, omdat dit is hoe hy dit wou hê. Daarom prys ons God se grootheid. Deur sy seun wat hy lief het hy genade aan ons gegee. Deur sy geliefde seun is ons verlos, deurdat hy sy bloed vir ons gestort het. Ons oortredings is vergewe, omdat God die rykdom van sy genade in oorvloed aan ons gegee het. God, wat al die wysheid en insig het, het sy geheime plan aan ons bekend gemaak. So het hy dit reeds voorheen met die fokus op Christus goedgevind om hierdie plan in die volheid van die tye tot uitvoering te bring. Hierdie geheime plan is om alles wat in die hemel en op die aarde is onder een hoof te verenig, en hierdie hoof is Christus. Deur wat Christus gedoen het, het ons ook deel van God se eie erfdeel geword. Ons was vooraf daartoe bestem, dit was God se doel. Hy het alles laat uitwerk soos hy dit beplan en wou gehad het. Die gevolg is dat God se grootheid deur ons bestaan verheerlik word. Ons was die eerstes wat ons hoop op Christus geplaas het. Deur wat Christus gedoen het, het ook julle die waarheid gehoor, die goeie nuus
waardeur jy verlos word. Op grond van wat Christus gedoen het, is jy, toe jy tot geloof gekom het, tot Godse eiendom gemerk, deur die Heilige Gees wat God beloof het. Die Heilige Gees is Godse deposito, wat ons volle erfenis waarborg, totdat allemaal wat aan God behoort, volkome verlos sal wees. Daarvoor moet ons God sy grootheid prys. Wonderlike gedeelte. Het julle die refrein gehoor, 6 keer, wat die woorde staan, deur wat Christus gedoen het. Deur wat Christus gedoen het. Eerste een, vers 3. Deur wat Christus gedoen het, het hy ons geseën met elke geestelike seëning wat daar in die hemelsfere is. Ons is geseën met geestelike seëning. En is so belangrik dat ons onsself daaraan herinner. Want wat sou jy as 'n geseënde lewe beskou? As ek so na mense luister, dan klink dit vir my asof baie van ons fisiese seëninge as 'n geseënde lewe beskou. Hy is so geseënd want hy is gesond. Hy is so geseënd want hy het oud geword. Hy is so geseënd, want het gaan so goed met sy besigheid. Hy is so geseënd, want hy het sy eie huis. Dit gaan, hy is so geseënd, want hy het werk. Wat is 'n geseënde lewe? Is dit gesondheid? Werk, geld, huis, kar. Wat is geestelike seëning? Wanneer ons vir Rowan die keer van die Here se seëninge toe bid en toe sing, wat bedoel ons daarmee? Wanneer sal ons weet dat dit so is? Vers 4, deur wat Christus gedoen het, het God ons uitgekies. Omdat hy ons lief het, het hy ons al voor die wêreld gemaak is uitgekies om syne te wees en onberispelik in liefde voor sy aangesig te lewe. God kies ons nie uit omdat hy werkers nodig het nie. Hy kies ons nie uit omdat hy diensknegte nodig het nie. Hy kies ons nie uit omdat hy slawe nodig het nie. Hy kies ons nie omdat hy iemand nodig het wat sy werk op aarde doen nie. Hy kies ons uit omdat hy ons lief het. God is liefde en liefde moet in iets uitloop. As ek na jou toe kom en ek sê vir jou, ek het lief, wat gaan jou antwoord wees? Wie? Wat? God maak die mens omdat God liefde is en hy maak die mens om sy liefde te ontvang en die primêre doel van die mense bestaan is om deur God liefgehad te word. Is om God se liefde te beleef. God se liefde te ontvang, God se liefde te geniet en dan uit hierdie liefde te lewe en dis wat het beteken om geestelik geseën te wees. Vers 5, deur wat Christus gedoen het, het hy vooraf besluit om ons as sy kinders aan te neem. Hoekom? En dan gaan vers 5 verder, hy het dit gedoen, omdat dit is hoe hy dit wou hê. God wil ons as kinders hê. God wil vir ons lief wees. Hy wil 'n liefdevolle pa wees vir ons, omdat hy ons lief het en net al hoe meer wil lief hê as sy kinders. Wat het hy gedoen? Vers 7, deur sy geliefde seun is ons verlos.
deurdat hy sy bloed vir ons gestort het. Ons oortredings is vergewe, omdat God die rykdom van sy genade in oorvloed aan ons gegee het. Ons is verlos. Ons sondes is vergewe. Ons het genade. En nie net het ons genade nie, ons het genade in oorvloed. Oorvloed. Dink aan die prentjies van die vloede wat ons onlangs gesien het. Soveel genade dat jy dit nie eers kan inhou nie. Dat het te veel is vir jou om te hanteer. Dat het te veel is vir jou om te beheer. Meer as wat jy nodig het, meer as wat jy kan hou. Dit is om geseend te wees. Vers 11. Deur wat Christus gedoen het, het ons ook deel van God se eie erfdeel geword. En dan gaan vers 11 verder. Ons was vooraf daartoe bestem. Ons het nie eendag skielik deel van die erfdeel geword nie. God het lankal besluit dat ons gaan deel wees daarvan. Dit was God se doel, sê vers 11. Hy het alles laat uitwerk soos hy dit beplan en wou gehad het. Die gevolg is dat God se grootheid deur ons bestaan verheerlik word. Ons het deel van God se erfdeel geword, omdat dit is hoe hy dit wou gehad het en dit is hoe hy dit wil hê. Hy wil vir ons die ewige lewe gee en hy wou dit nog altyd gedoen het. Hy wil ons ewig in sy heerlikheid laat deel en hy wou dit nog altyd gedoen het. Hy wil hê dat ons in vrede en in liefde saam met hom lewe en hy wou dit nog altyd gehad het. Ek het die ewige lewe, want dit is hoe God dit wil hê en nog altyd wou gehad het. Dit is om geseën te wees. Vers 13, deur wat Christus gedoen het, het ook julle die waarheid gehoor, die goeie nuus waardeur julle verlos word. Ons ken die waarheid, want die waarheid is nie iets nie. Die waarheid is iemand. Die waarheid is Jesus. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ons ken nie die waarheid omdat ons weet wat reg en verkeerd is nie. Ons ken nie die waarheid omdat ons 'n stel reëls het wat ons gehoorsaam nie. Ons ken nie die waarheid omdat ons probeer om reg te lewe nie. Ons ken die waarheid want ons ken Jesus en hy is die waarheid. Ons ken die waarheid want ons lewe in 'n verhouding met Jesus en hy is die waarheid. En daarom gaan die lewe nie oor wat is reg en verkeerd nie. En daarom lewe ons nie met 'n skuldige gewete nie. Want die lewe gaan oor Jesus en dit gaan oor om 'n verhouding met hom te lewe en dit gaan oor om die waarheid sy iemand te ken. Wie is hy? Wat sê hy? Hoe leef hy? Hoe lewe hy ek? Hoe sou hy my lewe gelewe het? Lewe ek so? Wat sou hy sê? Wat sou hy doen? Waarmee sou hy besig gewees het? En doen ek dit? En dit is om met die waarheid besig te wees. Dit is om geseend te wees. Ja, vers 13, op grond van wat Christus gedoen het, is julle, toe julle tot geloof gekom het, tot God se eiendom gemerk. Aangrypend, ons het nie God se eiendom geword, toe ons tot geloof gekom het nie, ons is vast God se eiendom gemerk, toe ons tot geloof gekom het, deur die Heilige Gees wat God beloof het. Ons het die Heilige Gees lewe in ons, die Heilige Gees help ons om God te ken, om in God te glo, help ons om ons lewe op Jesus te bou, om Jesus as die waarheid te ken, en selfs nog meer, die Heilige Gees is 'n belofte, 'n versekering. Wanneer ek glo, wanneer ek die Heilige Gees het, kan ek weet, kan ek oortuig wees, kan ek verseker wees, dat dit wat God sê, sal gebeur. Want ek het die Heilige Gees, my toekoms is vas, en seker, ek weet waar ek 1000 jaar van nou af gaan wees, ek weet waar ek die ewigheid gaan spandeer, ek weet waar ek gaan as ek dood gaan, en ek is nie vir 'n oomblik daaroor bekommerd nie, want ek het die Heilige Gees as 'n belofte, as 'n
teken, as 'n seël, as 'n versekering. Ek weet dat ek vir altyd by God gaan lewe. Ek weet dat God altyd by my is en sal wees. Ons fokus so vreeslik op hierdie lewe van ons. Op wat ons moet doen. Op wat reg is en wat verkeerd is. Op waarmee ons moet besig wees. Dat ons so maklik vergeet wie ons is. Ons fokus so maklik op wat ons verkeerd doen en wat ons nie reg doen nie en waar ons faal. En dan dink ons so min van onsself en ons lewe met sulke skuldige gewetens. Ek noem dit die onheilige nederigheid van die kerk. Ons vergeet wie ons regtig is. Ons sien so die onsekerhede van die lewe raak, dat ons so deur die lewe gaan, sonder hoop, sonder sekerheid. Almal van ons is vol stres, want ons weet nie wat môre vir ons inhou nie. Vergeet dit wat vas is, dit wat seker is. Ons vergeet wie ons is. Vandag het Herman en Shanley vir Rowan laat doop, en daar is nog 6 ouer pare wat deur die loop van die dag hulle kinders gaan laat doop by die 2 eredienste. Met die doop beloof die Here wie hy is. En hy beloof wie sy kinders is. En daar bevestig die Here wat vas en seker is, en hy gee vir ons 'n teken om dit te onthou, en hy gee vir ons 'n teken wat ons as ouers moet onthou, sodat ons kinders dit kan leer. Dat ons kinders kan herinner aan wie hulle is, aan wie hulle vader is, en dit wat vas en seker is in hulle lewe. Daarom is dit doop 'n dag wat ons dit vir onsself moet afvra. Onthou ek nog wat die Here vir my by my doop gesê het? Onthou ek nog wat die Here vir my by my kinders se doop gesê het? En herinner ek myself, en herinner ek my kinders nog daaraan? Weet my kinders hierdie 6 dinge? Deur Christus is ek geseën. Deur Christus is ek deur God gekies. Deur Christus is ek God se kind. Deur Christus gaan ek God se erfdeel kry. Deur Christus ken ek die waarheid, en deur Christus het ek die Heilige Gees as waarborg. Onthou jy dit nog? En lewe jy daaruit? Amen. Kom ons sit so dan, bid ons saam. O Heer ons God, wat 'n wonderlike voorreg om U te ken as ons Vader. Wonderlike voorreg om te weet dat ons U kinders is. Nie op grond van enigiets wat ons gedoen het, of moet doen nie, maar omdat U dit so wou hê. Dit is 'n wonderlike voorreg om te weet dat niks ons van U kan skei nie. Soos Anetjie gebid het, dat U ons op ons naam ken, dat U vir elkeen van ons sê, jy is myne. Jy is myne. Bely dat ons dit so baie kere vergeet. Dat ons so baie keer deur die lewe gaan asof ek my eie is. Asof ek die Here en koning van my lewe is, asof ek my lewe moet inrig vir myself. Maar die vraag in die lewe is, wat is vir my die beste? Dat ons vergeet wie ons is. Dat ons vergeet wie sin ons is. Dat ons vergeet wat vas
en seker is in ons lewe. Wil jy ons daaraan herinner? Wil jy ons help om ons kinders daaraan te herinner? Wil jy ons getrou maak aan ons beloftes as gemeente, by al die kinders, by wie se doop ons al was? Ons beloftes as ouers, by ons eie kinders se dope, ons beloftes as oumas en oupas en ooms en tannies en vriende en boeties en sissies. Maak ons 'n gemeenskap wat mekaar herinner aan die waarheid, Jesus Christus. Amen. Kom ons staan en dan belei ons ons geloof saam, waardeur ons sê wie die Here is en wie ons is. Ons gaan dit allemaal hardop saam doen, en dan bly ons staan om ook saam te sing. Kom ons staan, en dan bely ons allemaal hardop ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Die Here stuur ons in hierdie wêreld en hy stuur ons met sy Seun en die aangrypende van die Seun aan die einde van die erediens is dit verklaar vir ons wat is geestelike seëninge. Geestelike seëninge is die genade van Jesus Christus. Om dit te kan beleef in my lewe, dat ek vergewe is, omdat hy homself wou gee. Geestelike seëning is die liefde van die Vader, wat my sy kind gemaak het, omdat hy wou, en vir my so lief is, dat hy steeds in my lewe besig is. En geestelike seëning is die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat in my woon. En niks kan my van sy liefde skei nie. Sien, hoor, beleef hoe die Here dit aan jou verseker. En maak het jou eie deur saam amen te sing. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd by julle almal wees. Amen.